want hulle gaan nou vir die kruit. Jonne? Net daar. Oh! Is hy? Yes, hy is een snipe geweest. Ja, is die shield gebreek en toe is hy. Nog twee ouwe oor. En dit is die twee hierboe. Oh, hier kan jy, kom maar, hier swim uit. Is hy, hier kom maar, hierboe. Gaan jy snipe? Yeah!